Welkom by nog 'n episode van Jou Sê met Potchefstroom. Harold, baie dankie dat jy saam met ons ingeskakel is. Dankie dat jy saam kyk en ook dankie dat jy verlede week saam gekyk het. Druk op share knoppie dat ons vir almal kan wys wat gebeur hier in Potchefstroom en veral hier by ons by die Potchefstroom Harold. Nou hierdie week begin ons met 'n nuwe segment en ons noem hom Onthou die storie. Ons gesels met die redakteur van die Potchefstroom Harold, Dustin Wedewich, oor stories waarby hy betrokke was, wat hom persoonlik geraak het en dinge wat hy kon onthou van daai stories van die afgelope paar jaar. Ons gaan hierdie segment weekliks doen en ons wil graag hoor by Dustin wat hy kon onthou van hierdie merkwaardige stories. Nou die eerste een is nogal 'n harde een en dit gaan oor 'n persoon wat homself voorgegee het as 'n polisieman en dan dames geteken het vir seksuele aanranding. Kom ons vind uit by Dustin wat hy kon onthou. Die eerste geval wat ons oor berig het was in 2014 gewees. Dit was baie straightforward. Die meisie het by 'n kuierplek uitgekom laat in die aand. Die vermoede was dat sy dalk 'n bietjie te veel gedrink het. En sy het op die Kartenwilpad uitgery en op pad huis toe gewees en daar naby gebly. Toe het 'n oue afgetrek, blykbaar met blou ligte, the works. Het daar afgetrek, sy het gestop, hy het gesê, hy's 'n polisieman, hy kan sien sy is emosioneel, hy sê hy het drank aan haar geruik, maar hy gaan haar nie arresteer nie, omdat hy nou sien, sy voel nie lekker nie en goeders, gaan hy nie arresteer nie, maar sy moet haar kar net nie los, sy kan reël met iemand om te kom haal, sy moet saam met hom in die kar klim, en hy sal haar huis toe vat. Hy ry toe met haar en soos hy die storie vertel het, sy sê sy het besef, maar hulle is nou besig om weg te ry van haar huis af. En toe sy weer sien, toe hulle by soos 'n construction site tipe van waar hy gestop. En toe sy my vra, maar wat gaan nou aan? Toe hy so half gryp. En sy spring toe uit en ja, die interview met haar was baie erg geweest, want jy kon sien op haar bene, op haar arms, goeders, hoe sy oor die klippe geval het, so sy weghardloop. Langs so die kort, sy het toe weggekom. So ons het, aanvanklik was dit net, ek wil nou sê amper net nog 'n storie van 'n aanranding, of van 'n moontlike seksuele aanranding. Maar amper klokslag 'n jaar later, 2015, weer kry informasie by die polisie, is ons 'n meisie wat, sy is toe nou nie verkragting, seksueel aangerand, maar met dieselfde modus operandi is nou so kan stel. En ons redakteur daai tyd was hy nie standaard. En toe ek klaar die storie geskryf het, hy sê toe vir my, maar, hoorie, het jy nie al so 'n storie? En ek kyk toe en ek gaan terug in die argief, en toe sien ek maar dis, die een girl het weggekom, maar hier is presies dieselfde storie. Hy is toe gery laat die aand, ook gevolg, het haar afgetrek, gesê, presies dieselfde storie. Min of meer 'n jaar later, in 2016, presies dieselfde ding. Meisie gevolg van 'n kuierplek af, afgetrek, gesê as polisieman, hy het haar toe, selfde storie, wou haar huis toe vat, hy het haar toe Trimpark toe gevat, en haar op die einde van die dag verkragt gewees. Of hy het haar verkragt. 2014, dit was een van my heel eerste stories, wat ek by die Harold gedoen het. En op daai stadium, ek was net getroud gewees, toe die tweede storie gebeur het, toe ek my eerste kind gehad. So dit was vir my, ewe skielik verander die prentjie 'n klein bietjie. Ek sit myself dan in 'n situasie, of plaas myself in die skoene van, wat as dit my vrou was? Wat as dit my kind was? Dan raak jy 'n bietjie meer invested daarin. Met verkrachtings kry jy nie altyd die kans om met die slagoffer self te praat nie. Want dit is 'n ding waar hulle, 'n slagoffer van verkrachting wil nie daaroor praat nie. Vir verskeie redes, ek bedoel, die meisies kry skaam en die omstandighede rondom waar dit gebeur het, almal is altyd bang, iemand sê vir hulle, o ja, maar jy moes nie gedrink het nie, jy moes nie so laat in die aand uit gewees het nie. Dit is amper asof dit jou skuld is. Om daar by hulle te sit en amper daai by hulle te sit en hulle trane, half
hulle trane te help afvee en te besef, laat hulle ook besef, die slagoffers hiervan, ook besef dat hulle kon dood gewees het. So die een girl het gepraat van, sy het 'n keuse gehad, sy was voor 'n keuse geplaas, of ek verloor my lewe, want jy het nou eventually gedreig met 'n mes of iets, of ek verloor my lewe, of ek verloor my dignity. En dit het my nogal hard geslaan, as ek soos, ek kan myself nie in daai keuse plaas nie. Daai persoonlike stories is iets wat my nogal diep geraak het. Toe hardloop ons met dit groot, want ek bedoel, dis nou 3 in 'n ry, dis presies dieselfde manier. Hierso is die patroon, soos ons vir mense gesê, dit het hier gebeur, dit het hier gebeur, dit het hier gebeur. Hierso is die patroon wat ons agterkom. Kyk hierna, en dit was in 'n groot mate vir ons ook as dit nou die patroon is, wees versigtig. As jy op die bult kuier, of maak ons ook waar jy kuier, wees versigtig. Hierso is goed wat jy kan doen. As jy ongemaklik voel met 'n polisievoertuig wat jou aftrek, ry verby, gaan na die naaste polisiestasie toe, gaan na 'n plek toe waar daar baie mense is. So, in daai manier het ons dit opgeblaas sodat dit bietjie meer aandag kry, sodat dalk meer mense kan gewaarsku word daarvoor. Hoopelik is die ou al intussen gevang. Jy weet, daar was baie van rumors gewees dat dit wel 'n polisieman was, maar daar was stories gewees van, of daar was polisiemanne in hegtenis geneem vir roof en allerlei goed. So daar was 'n tydperk waar ons so 4 of 5 van hulle in hegtenis geneem is vir roof. En in daai tydperk het dit net opgehou. Want ek het nog kontak met al 3 van hulle eintlik. Ek dink in 2019 en ek so 'n opvolg gedoen algemeen al die slagofferverkrachtings wat ek al mee onderhoude gehad het. Het ek almal net weer gekontak en gesê, hoe gaan dit met julle, daai klas van goed. En met almal van hulle sê dit gaan goed en hulle wil die positiewe hier uitvat om ander mense ook te help. In ons volgende inset sal gesels ons met Richard Manzana. Hy is die terreinbestuurder by die Luiperds. En ons gaan uitvind hoe lyk sy daaglikse take om Moline Park gereed te kry vir die nuwe rugby seisoen. Kom ons kyk saam. My naam is Richard Manzana. Ek het begin hier by Moline Park te kom werk 2012. Op Februarie het ek hier so kom begin werk. Ek het hier begin werk om soos 'n groundsman. Die werk wat ek hier doen, ek sny die gras by die veld, ek maintain die gras met die kunsmis, dan merk ek vir die rugby. As daar wedstryde is, ek is die man wat merk in die veld pak, dat die veld mooi kan lyk. So ek het lang gewerk, ek is omtrent nou 9 jaar hier so by die Luiperds. Al die werk wat ek doen, dis die goeie werk wat ek doen, want die CEO, hy sê ook, my hande werk baie mooi. Ek doen altyd mooi werk. Dat is nie een dag nie, waar daar 'n wedstrijd gewees het nie, dan sê hulle, dat is vol daar so, jy het nie mooi gemerk nie. Al my werk is mooi. Gewone game dag, ne? As ek Luiperds Saterdag speel, dan sny ek om vroeg in die môre, as ons 3 uur gaan speel of 7 uur in die aand, dan sny ek die gras vroeg in die môre Saterdag, 7 uur as ek ingaan. As ek klaar die gras gaan sny het, dan gaan vat ek my paint, dan meng ek die paint, dan gooi ek die paint in die masjien, dan begin ek my lyne merk. Dan gaan vat ek die brenderings daar binne, dan pak ek die veld. Dis die werk wat ons doen as daar wedstryde is. Ek sny die gras 1 keer 'n week. Ja, ek sny hom 1 keer 'n week. As ek op maandag sny, dan gaan ek hom weer volgende maandag sny ek hom. Ek is die enigste mens wat werk met die gras hierso. Daar's nie ander mense wat my help nie. Ek is die enigste een wat gras sny, al die ander werk beter kan doen. My inspiration is Eugene Fourie. Hy sê my altyd as ons moet sny. As daar
rugby is, kom ek sê, daar's wedstryde, seker in die middel van die week. Hy sê my vooruit, dat die werk my nie kan trek nie, want ek is alleen, jy sien. As hy my sê, dat is soort woensdag games, dan ek begin van maandag af. Dan begin ek alles skoon te maak. Dinsdag, dan snij ek. Woensdag, dan begin ek merk in die veld te pak. So moet die rugby, die gras moet bietjie dikker wees. Sien, dat hulle nie kan seerval, wat. Dit is net die verskil van die sokker. Die sokker moet die baie dun wees. Ons snij om te vlak. En die ding is, die rugby en die sokker, die lijne is nie een dieselfde. Die sokkerlijne hulle verskil. Die rugbylijne hulle verskil. So, as daar sokker, kom ek sê vrijdag sê sokker en dan saterdag dan is die rugby. So saterdag dan moet ons die sokkerlijne moet ons doodmaak met die ander paint. Dan begint ons merk met die wetpaint vir die dinges vir die rugby. As ek van my huis af kom in die môre, ek sê vir myself, ek gaan werk toe. Ek gaan geld maak vir my kinders en vrou. Jy sien, dit is al die krag wat ek kry. So, ek raak moeg. Elke man raak moeg, maar ek werk nie, kom ek sê, ek trek my nie met die werk. Ek begin van die eerste af. Dan werk ek my werk bietjie. As die dag van die wedstryde kom, dan weet ek het alles klaar gemaak. Ek doen dit nie een keer. Alles, nee. Ek werk om net so bietjie. As die wedstryde kom, dan weet ek al my plek is reg. Die verf wat ons gebruik van die lijne, dis die veldpaint. Hy is geskryf daar by die kant terfpaint. Ja, dis die verf wat ons gebruik. En die water, hulle vat hom nie weg nie maklik. As ek kom ons sê, ek merk om saterdag, hy kan bly die hele week. As ons weer volgende week rugby het, wedstryd het, dan gooi ek hom weer net oor. Dan loop ek hom net oor. Ja, laat hy lekker mooi wet wees. Ja, woensdag, donderdag, kom ek sê dinsdag, woensdag, donderdag, tot vrijdag. Ons hier, Eugene kry vir ons 3 manne, plus 3 vrouens. Wat kom help die plek skoon maak. Die vrouens gaan by die badkamers, en hier binnen gaan by die kleedkamers. Die manne, hulle maak al die paviljoene skoon. Ek help die manne om die paviljoene skoon te maak, en die plek ook papieren alles. Daar mag nie papieren rond lê hier, so wat. Vat alles, dan gooi ons daar aan die kant by die asblik. Die lekkerste ding wat ek hier like om hier by die lepers te werk is omdat ons kom almal oorleens, jy sien. Dit is nie om te sê as ek vanmôre kom werk nie, dan ek stres nie, daai ene gaan so sê, daai ene kom so sê. So almal van ons kom oorleens. Ons doen al die werk saam, ons praat saam, ons gesels saam, ons lag saam. Dit is die hele ding wat ek like hier by die lepers. Next up, we speak with Brigadier Stephen Moodley, who is the station commander at the Potchefstroom Police Station, about his Crime Forum initiative and the impact it has made on crime in our town. Let's take a look. I arrived here in April 2018 and had a look at the situation then with regards to the crime in the area, as well as participation by the community. And looking at the engagement of the community and the Community Police Forum. And at the time, the Community Police Forum was dysfunctional. There was like about 3 people that were basically the CPF. We then looked at the sector crime forums, and that was non-existent. So we looked at the setting up of the sector crime forums. These are structures that are supposed to have been implemented at every police station in order to act as a liaison between the community and the police with regards to services that the police must be able to deliver. So we then said, if we want to engage the community, we cannot utilize the community to do the work of the police. We have to engage the community to be our eyes and our ears, but also to advise us as to what the needs are and what it is that they expect from us. So hence the first crime summit was held in 2018,
and that helped us to develop our annual operational plan for the police station. So the purpose of the crime summits actually is to look at, because every year April 1st, our year starts with the police, and we come up with a action plan, for want of a better word, what we call the annual operational plan. And that plan dictates exactly what the police should do for that specific year. It's a short-term plan. So the crime summit actually then feeds information into that annual operational plan and tells us this is what the needs of the community is, this is what they are expecting from us. So we engaged with the community in 2018 and we developed the 2018-2019 annual operational plan. We hosted a crime summit in 2019, February, and that fed the annual operational plan for 2019-2020. The topics that we looked at there were how are we going to reduce the levels of trio crimes. Trio crimes being house robbery, business robberies, carjacking, truck hijackings. We looked at what are the causes of these crimes. Let's take house robberies, for example. We've discovered through intelligence and investigation that many house robberies are related to the people that we employ. People that we employ, we don't screen them properly, we then utilize the services of people, and in many instances, these people that we employ, whether they do it knowingly or unknowingly, they speak to other people and they brag sometimes about what the employer has. And that creates an opportunity for people who listen to them to go back to that specific residence and then commit these robberies. The other thing that we discovered is that when you employ somebody and you treat them badly, for example, you agree to pay them a certain amount and then when the job is finished, you then want to renegotiate and pay them a lesser amount, that actually infuriates people. They become angry with you, and then it would be like, I now need to take revenge. If we can honor the agreements that we make, then these sort of incidents would be reduced greatly. The issue with drugs and drug trafficking was one of those subjects that we also dealt with, and subsequent to that, the Provincial Commissioner of Northwest, General Quena, on his arrival here just over a year or so ago, set up a team to assist us. We've put resources in, he has given resources, and the issue with drugs, we've seen a significant activity with regards to drugs and the enforcement of the drug master plan within our policing precinct and within the province as a whole. Crime prevention through environmental design. You know, without mentioning names of people, I arrived in 2018. I spoke to a councillor and I said, listen, the Wonderland has been a sore point and a talking point forever. I came here in 2018. The crime in the Wonderland has been going on for 10 years before that. So I'm not the cause of the crime, and I'm not a suspect in any of those criminal acts that occur there. I said, one of the small things that we can do is light up the place. Then you hear stories about the people who stole all the money, and I said, I don't want to know about the politics. I'm a policeman, I don't want to get involved in politics. If we can get the people to fix the light and brighten up the place, then you will reduce the levels of crime there. If we can clean out the Wonderland, if we can open the Wonderland up to traffic, for free flow of traffic. Initially the idea was to make the Wonderland a nice cosmopolitan coffee shop sort of setup. But unfortunately, as a police officer, I'm not able to do that. It must be the business people who own the place there to do that. If that's not going to work, we must open it up completely so that
vehicle traffic can go through, and then it does not create an environment where these thugs that snatch cell phones and that can operate from, because then they would have no hiding place. So you hear all the stories about why things can't be done rather than why we should work together in order to get this done. The other thing is, when we identify high crime areas, like for example in this policing precinct, 60% of our crime emanates from the CBD. If we can focus all our energy in the CBD, then we would reduce our overall crime by at least 30%. I want to make this appeal to the people of Potchefstroom. If I take you as a normal citizen and I force you to do the work of the police, whether I manipulate you to do it or I cause you to do it by threatening you, it would be wrong of me. Because I think what people fail to realize is that as much as people want to help, you cannot become weekend cowboys. We don't want you to become the police. We don't want you to do the work of the police. Act as our ears and our eyes. When you see something, when you hear something, say something, so that we must be able to act. Somebody knows somebody that has a TV that is very cheap, then one needs to start asking questions why. Because if you want to buy a TV for 2 grand that actually costs 10, there must be serious questions about your integrity if you're going to buy it. There must be serious questions about the person who's selling it, and somebody needs to intervene and check, how can you sell a 10,000 rand TV for 2,000 rand? So these are the sort of things that we expect from our community. We are servants. Servants to serve this community, but again I want to say we're not slaves. So do not drive us as slave drivers. Allow us the opportunity to serve you, and in so doing, let us build that relationship between ourselves and our community. Dit bring ons aan die einde van nog 'n episode van Jou Sê met Potchefstroom Herald. Baie dankie dat jy saam gesels. Asseblief comment sommer hier onder, druk, share, gesels saam. Dis vir ons lekker om in jou sitkamer te wees op jou foon, op Facebook. En ja, stuur vir ons 'n paar idees, stuur vir ons 'n paar stories en dalk kan ons 'n lekker storie daarmee maak op Jou Sê met Potchefstroom Herald. Nou onthou, jy kan ook by ons adverteer. Kontak gerus vir Antoinette Barenhorst by 061 508 0268. Dan gesels ek en jy weer volgende week saam op Jou Sê met Potchefstroom Herald.